Hierdie jaar die Curriebeker, ek dink al die harde werk en al die dinge wat ons beleef het as 'n span van laas jaar af om so 'n kompetisie te wen. Ek dink dit is die grootste plaaslike kompetisie, rugby kompetisie in die wêreld en om dit te wen as 'n jong span veral, dit is 'n ongelooflike gevoel en vir my om te kan sê ek was die kaptein van so 'n ongelooflike groep ouens en in die kompetisie dis drome wat waar word en ek wil ook net op daai punt sê baie dankie vir al die ondersteuning en dit was 'n ongelooflike jaar vir ons en om uit te hardloop voor 'n stadion van 60 000 mense is waar die droom as 'n seentjie. So baie dankie daarvoor en weer eens, julle het ons drome help waar word. Super Rugby is heeltemal 'n ander kompetisie. Dis 'n baie vinniger wedstryd. Daar is so baie ouens wat internasionaal speel. En vir ons as 'n jong span, maar met een of twee ouens wat al 'n Springbok trui gedra het, dink ek dit is 'n baie groot uitdaging, maar is iets waarna ons baie uitsien. Ek dink die selfvertroue wat ons uit hierdie Curriebeker oorwinning uitbring, gaan vir ons ongelooflik goed doen. En in dieselfde asem gesê, as ek moet kyk na die Curriebeker kompetisie hierdie jaar, die talent wat ons in die land het, en hulle sal ook deurkom in die Super Rugby, is ongelooflik. Suid-Afrikaanse rugby het so gesonde toekoms. En ek dink dit gaan ongelooflik wees om te sien hoe hierdie ouetjies deurkom in Super Rugby, want dit is regtig, ek dink as 'n jong speler, jou grootste droom en jou grootste uitdaging. So net om te sien wat hulle kan doen hierdie jaar gaan ongelooflik wees. Toe julle nou moes verhuis, toe Josh nou die kontrak aanvaar het by die Lions. Ja, dit Wat was julle eerste gevoelens gewees daaroor en hoe het julle toe nou hierdie, ek noem dit maar 'n uitdaging, benader? Ja, dit was baie erg. Ek was baie bly vir Josh. Dit was, ja, dit is niks met sy rugby nie, maar die verhouding deel was baie erg vir my. Ek weet nie vir hom nie. Ek dink dis vir hom lekkerder, hy's by 'n nuwe plek. Hy maak nuwe vriende. Hy doen sy werk wat hy tog wil doen, maar dit was vir my baie erg. Ek was maar baie sad girl. Maar as ek nou kyk, nou dat ons saam is in Johannesburg, dit was die moeite werd. Ek dink dit het my en Josh baie nader gemaak, closer gemaak en goed wat ons nie normaalweg gaan doen nie, sal ons lekker oor praat oor die foon en Skype en ja, maar omdat hy rugby speler is, dink ek maar gewoond raak om aan, hy is maar baie naweke weg. Maar oor ek so ou man is, is dit actually bietjie makliker geweest en ek gaan nooit uit te goed, hè. So. Ja, ons het 'n ooreenkoms gehad. Ons kuier nie sonder mekaar nie. En so dit het ook maar makliker gemaak, maar ja, nou dat ons in Johannesburg is, is dit Ja, baie geniet dit maklik. verskriklik. Josh is baie entertaining by die huis. Hy sorg So. hy entertain my verskriklik.